pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Wat er voorreg is het nie, dat ons weer hier bij elkaar kan wees. En die Heere is goed voor ons. God laat sy aangezicht van sy guns oor ons skyn. Besef julle dit? Die Heere het oor die mens seëning uitgeroep toe hy hom geskapen het. En hy laat sy aangezicht oor ons in liefde deur sy gees, laat hy op ons skyn. En weet julle, vandag is het nog steeds diezelfde. Dit het nie verander nie. God kyk nog steeds bo op my en jou in 'n aangezicht van liefde. Maar ek wil graag vanavond boodskap wil ek met ons deel, wat vir my uiters belangrik is. Sê vir my 'n bietjie, as nadat jy tot wedergeboorte gekom het, groot gedoop is, die Here begin dien het, dan is jou pad mooi gepyf, hy is mooi uitgeplaveid vir jou, jy loop daar op hom, en jy geniet hom, en jy het geen weerstand nie, Nee. Dis eintlik precies die teenoorgestelde. Nou het jy, en julle ons moet hierdie besef, nou het jy waarlik tot bekering gekom. Jy het God, Jesus Christus, deur die doopwater het jy hom gevolg. En toe maak jy Satan jou vijand. Satan is die vijand van elke mens wat Jesus Christus as sy verlosser en sy saligmaker aangeneem het. En daar is 'n oorlog in die geestesrehelm is aan die gang. Satan, wat hoofsaaklik teen die ware kerk veg en sy demone en sy kragte en sy magte uitstuur teen die kerk. So, ek wil vandag vir julle sê, geestelike oorlogvoering is 'n baie belangrike ding. Jy moet weet hoe om in die gees in oorlog te kan veg en te kan aktiveer. Jy moet jou geestelike wapens ken en jy moet deur God en deur sy gees en deur sy woord geleer wees hoe om hierdie wapens te gebruik. So ek wil vanavond 'n bietjie hierdie dinge aanraak, sodat omdat die vijand daar is en omdat jy as jy kind van God is verseker aangeval gaan word, wil ek vanavond jou toerus met die wapens van die gees waarmee jy die vijand kan teestaan, sodat jy staande kan bly in die geestesstryd wat aan die gang is totdat Jesus op die wolke kom. Amen. Daarom wil ek vanavond vir ons begin by Openbaring 3 vers 18. Kom ons gaan kyk wat staan daar. Nee, kom ek lees om sommer van vers 14 af vir ons, sommer van die begin van die gedeelte. Hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente van Laodicense, dit sê die Amen, die getroue, die waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie, maar was jy toch maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lauw is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uitspieg. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat het jy is wat ellendig, beklaanswaardig, arm, blind en naak is nie. Julle, ek kom vandag na julle toe, Satan het dit reg gekry om op 'n manier vir mense te sê, hoor gou hoe praat mense, ek het my kerk. Want toe hy natuurlik dalk eenmaal 'n jaar toe gaan, okay, maar ek het my kerk. Goed, dis die eerste ding. Die tweede ding is, is ek het al my hart vir die Here gegee. So ek is gered en ek gaan hemel toe. Die derde ding is, dat daar nie in die persoon sy lewe 'n transformasie plaasgevind het, dat hy hierdie wêreld en sy dinge afgeleid, totaal en al afgeleid, getransformeer is na Jesus Christus nie, en toch loop hy in sy sonde, of sy in haar sonde, en roem. En dan wanneer hulle begrawe word, hy is nou veilig in die hemel.
of zij is nou in die hemel. Maar die vrucht van die persoon se lewe getuig anders. Daarom wil ik je een geestelijke oorlog voeren, waar ons toegerust moet word, dat de vijand soos die Satan ons niet kan uithaal en ons kan vernietig en ons weg van die weg van die waarheid af kan lei, dat ons naar die volgende moet kyk. Hy sê, omdat jy niet warm of koud is nie, maar omdat jy lauw is. Bietjie kerk, bietjie van die wereld, bietjie vloek, bietjie mooi praat, nee, bietjie goed doen aan ander mense, maar ander dagvaar ons en ons vervolg hulle en sê slechte goed hulle achter hulle ruggens van hulle en maak hulle sleg. Warm water, koue water, kookwater, koue water. Wat het ons? Lou. Lou christene. Ek wil hê ons moet luister na hierdie woord. Satan is besig om christene te sis, wanneer hulle 'n bietjie goeie dade doen, maar baie ander goed toch nie goed doen nie, en dan te sê, jy's okay, jy's nie alright nie. Luister hierso. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lauw is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uitspieg. Jy gaan nie gered word nie. Want die Here spoeg jou uit, omdat jy nie oorgegee is aan Jesus Christus nie. Julle, daar is 'n oorlog in die gees aan die gang, en hierdie oorlog gaan oor jou siel. Daar is 'n oorlog in die geesteswereld aan die gang, daar is 'n ding soos duivels, daar is iets soos engele, daar is iets soos die hemel, daar is iets soos die hel, en daar is absoluut nie iets soos 'n middelweg nie. Daar is nie iets soos 'n middelweg nie. Ek kom na christene, ek kom na manne van God, ek praat met vrouwen, ek kom na mense wat dink dat hulle christene is. Julle weet, ek moet op hierdie punt, moet ek gauw vir julle sê, as ek lees in die Bybel, wat was Gods manne en Gods vrouwe, dan, en ek kyk na die kerk vandag oor die algemeen, dan is die kerk onherkenbaar teenoor die kerk van ouds. Wil julle weet hoekom? Want sonde is okay. Een sondige lewe is ook alright. Om so nou dan te lig is ook, dis alright. Al sê die woord, jy sal nie in die nuwe stad ingaan nie, nou, dit is okay. Julle, ek kom na julle toe vandag, om vir julle te sê, dat die apostels en die manne van ouds, so uitverkoop was vir hulle geloof, die manne en vrouwe wat ons in hierdie bladsye van hierdie boek van lees, julle, hulle is vir die leeu's gegooi, vir hulle geloof. Sommige van hulle is pik gesmeer, en dan palen langs die pad vastgemaak en aan die brand gesteek om ligte in die nacht vir die rest van die mense te wees wanneer hulle daar loop. Hulle is in die vuur gewerp, Sadrach, Mesach, Abednego vir hulle geloof. Hulle was aan die brand vir hulle God. Hulle was gevul met die Heilige Gees. Die liefde van die Vader het diep binnen in hulle geblei. Soveel so, dat hulle bereid was om al hulle besittingsprys te gee, om Jesus Christus as wins te kan verkry. Was jy maar warm, was jy maar koud, maar nou omdat jy lauw is, sal ek jou uit my mond uitspieg. En julle, hier is nie 'n beskuldiging nie. Hier is nie 'n beskuldiging aan enige iemand nie. Hier is 'n wakker maak. Dit is net, word wakker, jy slaap, word wakker, maak jou oë oop en kyk wat gaan rondom jou aan in die geesteswereld. Nou kom die Here, nadat hy hierdie dinge gesê het, en hy kom sê die volgende van ons, en hierdie is deel van jou toerusting. Julle luister gauw hier, jy kan nie na oorlog toe gaan sonder toerusting nie. Ek gaan 'n soldaat oorlog toe stuur, ek gaan hom net nie geweer gee nie.
Hoe lang gaan hy hou? Of ek gaan een soldaat oorlog toe stuur, maar ek gaan hom net die skoene aan sy voete gee nie. Hy moet kaal voet en as jy in hy oorlogsveld gaan loop, wat gaan met die man of die vrou gebeur? Julle, hulle gaan sneuvel, hulle gaan sterwe. Daarom wil ek vir julle sê, die volgende gedeelte wat ek met julle deel, is uiters belangrik. Hoor wat sê hy? Hy sê in vers 18, ek raai jou aan om van my te koop. Ek wil gauw net stop op punt koop. Koop, is dit gelijk aan een prijs? Koop prijs? Ja. Hoeveel kost dit? So, wat ek nou met julle gaan deel, beteken daar iets wat jy as kind van God gaan moet doen, om een prijs te betaal, om dan die volgende te kry. Daarom sê Jesus, ek raai jou aan om van my te koop. Goed? Goud wat deur vuur gelouter is. Sodat jy ryk kan word en wit klere. Koop wit klere van my. Dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie geopenbaar sal word nie. En dan sê hy nou, en salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Ek kom na manne en vrouwe, ek kom na jong mense toe vandag, en ek kom na julle toe om vir julle te sê, jy gaan jou kruis moet opneem, en jy gaan Jesus Christus moet volg, dis wat hierdie vers sê. Daai koop is die prijs, wil julle weet wat is die prijs, die aflegging van die wereld. Is rarig so. Die aflegging van die dinge van hierdie wereld. Julle, wil julle weet wat is daai prijs ook? Ek, jare terug, toe sit ek in my bidkamer, en ek sit precies op hierdie versie, precies op hierdie versie, en ek lees om, en ek sê vir die Here, Here, wat is hierdie goud, wat hier vuur gelouter is, wys vir my, en terwyl ek in my bidkamer is, toe gaan lê ek op die grond, en ek lees so voor die Here, wagtend in gebed voor die Here. Julle, die volgende oomblik is weer my so in die volgende dimensie intrek, en ek sien my bidkamer van binnen, toe ek so teen sy mure kyk, waar die bakstene so teen die mure sit, soos hierdie bakstene hier aan die achterkant, daar waar die daga, die cement, daar so tussen is, waar die bakstene aan die gang hou, toe is daai alles goud, daai cement en alles is goud, binnen in die bidkamer van my, en ek sien, ek staan so by die deur, en ek kyk so om, nou ek het so ronde tafelkie daar in my bidkamer gehad, toe sien ek, daar is fijn goud op die ronde tafelkie, die hele tafel is vol van het, soms so hoop, en het loop so af langs die kante, sien ek, en tof uit die visie is ek, en toe ek uit die visie uitkom, sê die Here vir my, jy het my mos gevra wat is goud wat hier vuur gelouter is, die Here sê vir my, hier binnen in een plek van gebed, wat jy my naam aanroep, dit is waar ek vir jou die goud gee, wat hier vuur gelouter is. So ek wil julle aanmoedig, die eerste prijs wat jy moet betaal, is om te bid sonder ophou. In Matteus 6, gaan in jou binnenkamer, sluit die deur achter jou, bid tot jou God wat in die verborgene is, en jou God wat in die verborgene is, hy sal jou in die openbaar vergelde, gaan binnen in die plek en bid, en ek sê vir jou, jy sal goddelike goud kry, waarmee hy jou toerus, en dan ook, daar binnen word jou klere wit, het jy dit geweet? Want God wat heilig is, en God wat vol van liefde is, hoe kom in die binnenkamer in, en hy kom raak jou aan daar binnen, en was jou skoon van die veiligheid van die sonde. En dan natuurlijk die volgende ding is, hy kom salf jou oë, julle, dit is een werk van die Heilige Gees, sodat jy geestelik kan dieper insien in die geestelike dinge in. Het julle geweet, meeste Christene vandag kan nie die geestelike dinge meer onderskei nie. Hulle weet nie meer wat is van die bose, en hulle weet nie meer wat is reg nie, want daar is een gebrek aan tyd in een gebedskamer voor God. Maar die Here sê, as jy tyd met my hier binnen sal spandeer, dan sal ek vir jou salf gee om jou oë te salf, sodat jy kan sien. So kom ek sê gauw vir jou, daar is een geestesoorlog en die geestesrehelm aan die gang. Daar is een prijs om te betaal. Ek en jy is soldate wat in die koninkrykswerk van God moet veg. Maar as ons nie salf op ons oë het nie, as ons blind is, geestelik blind is,
Hoe gaan ons sien waarom die vijand te skiet? En daar is een vijand, glo my. So bid dat die Heere jou oor sal salf, zodat jij in die geest kan zien. Dit is die eerste gedeelte wat ik met jullie wil deel. Dan, die tweede gedeelte in Efesiërs 6 vers 10, wil ik hierdie met jullie deel, die wapenrusting. Het jullie geweet dat God, wanneer hy sy manne, sy vrouwen in die oorlogsveld uitstuur, dat hij hulle toerus? Nou, kom eens gaan kyk gauw hier. Hy sê eindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Dit is Efesiërs 6 vers 10. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jullie staande kan blij tegen die liste van die duivel. Hoor nou hier vers 12, want ons worstelstrijd is niet tegen vlees en bloed nie. Maar dit is tegen die overhede, tegen die machte, tegen die wereldheersers van die duisternis van hierdie eeuw, tegen die bose geeste wat in die lucht is. Meeste christenen weet nie om hierdie situasie te hanteer nie. Die wereld weet glad nie, maar meeste christenen weet nie hoe werk geestelike oorlogvoering nie. Nou kom, ek gaan vir jou sê, die eerste ding wat die vijand jou gaan aanval, is op jou verlossing. Kom eens gaan kyk gauw. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, zodat jylle weerstand kan bied in die dag van onheil, nadat jylle alles volbring het, staande kan bly. Dan sê hy nou, staan dan vast jylle lendene met die waarheid omgord. Oké, okay, eerste wapenrusting wat jij nodig het, is die gordel van die waarheid om jou, aan jou vastgemaakt. Mannen, vrouwen, jongmense, kinders, maak saak wat jij doet nie, wandel altijd dier in waarheid. Godse woord is die waarheid. Blij bij dat. Want als je in waarheid kan staan, en als je die waarheid ken, dan kan die Satan niet met leuns naar jou komen om jou te misleiden en jou te verleiden. Tweede ding, en met die borstwapen van die gerechtigheid aan, dit is een borstwapen wat op jou is, het is deel van jou wapenrusting. Wat is een gerechtigheid? Weet dat, wanneer jij jou hart voor Jezus Christus gegeet, door die bloed van Jezus Christus, is jij gerechtvaardig. En staan vast in dit. Derde ding wat hij sê, en as skoene aan jullie voeten die bereidheid voor die evangelie van vrede. O jullie, ek kom vandaag naar jullie. Jij moet skoene aan jou voeten hebben. Maar dan kan je van mij zeggen, maar wat is hier die skoene? Die evangelie is die skoene. So raai wat, jij moet uitgaan en bereid wees om die evangelie van Jezus Christus met mensen te deel. Dan is jy soos een soldaat wat in die oorlogsveld met skoene aan sy voete instorm. En die skoene is aan hom en by hom en op hom. Dan kan hy maar deur dorings hardloop. Dit gaan hom nie pla nie. Maar as jy nie van Jezus kan praat nie, is jy soos een soldaat sonder skoene. En die vijand gaan jou uithaal. So jou getuienis is uiters belangrijk. Jy moet het uitdra en jy moet het met mensen deel en jy moet die woord met mensen deel. Amen. Dan sê hy, en behalwe dit alles, neem die skuld van die geloof op, waarmee jylle die vierige pijlen van die bose sal kan uitblus. O jylle, die skuld van die geloof. Ek sien baie christene sukkel ook met dit. Hulle belei so die negatieve oor hulle monde, jylle. En hulle spreek nie dinge wat nog niet is nie, asof dit al reeds daar is nie. En dan wanneer een zwaar ding gaan, dan sê hy, o, wat gaan ek nou doen? En dan sê hy, kop skoon onderste boe, die kant toe en die kant toe. Uit sy mond kom nie geloofsbelijdenis en die kracht van God, om bijvoorbeeld te sê, as hulle nie geld het nie, daar is nie geld in die rekening nie, maar ek weet, dat die Heere God is my bron, en ek vraag die Heere God die Almachtige, ek dank die Heere, dat die voorsienende bronne vir my sal oopgaan, Vader, zodat ik mijn rekeningen sal kan betaal. Christene moet in dit begin beweeg, en omdat hulle dit nie doen nie, gaan hulle oorlog toe sonder skuld. Hulle gaan sonder skuld in die oorlog. En dan kom die vier gepeile van die bose, hy het nie skuld om het te keer nie. So raai wat gebeur, hy word hier pijle getref en penetreer en vernietig. Daarom wil ik nou naar jullie komen en vir jullie sê, dan sê hy, en neem die helm van die verlossing aan. Wie het al gewonnen? Ja, ek weet nie of ek gered is nie.
het jy geweet, die wete, wat Jesus Christus aan die kruis vir jou gedoen het, moet in jou geplant word, en dit is als een helm op jou hoof, dat jy weet, dat jy weet, dat jy weet, dat jy jou hart vir Jesus Christus in die wedergeboorte oorgegeet. As jy dit nie weet nie, gaan die Satan jou kom aanval, en jy gaan nader aan dink, ek is nie rare gered nie, en as jy dit dink, dan het hy jou klaar uitgehaal. So jy moet die woord van God lees, zodat die helm op jou hoof kan kom, en die zekerheid in Christus Jesus, dat jij wel gereed is. Amen. En dan sê hy natuurlijk die swaard van die geest, dit is die woord van God. Julle, jou swaard is hier die woord van die Here. En ek wil vandag vir jou sê, jy moet jou met die woord bekleed. Jy moet die woord aan jou sy wees, jy moet die Bijbel ken. Want weet julle wat, as jy hierdie woord ken, hierdie woord is krachtig en hy is scherp. Die Bijbel sê, hy is scherper as enige twee snijdende swaard en bring scheiding tussen siel en geest en gewrig en murg en die oorleggingen van die gedagtes. O julle, wat is my boodskap vandag? My boodskap wat ek vandag na julle toe bring, is dat ons toegerus moet wees met die woord van God, toegerus moet wees in die geest. Want weet julle wat? As jy nie toegerus is nie, gaan die vijand naar jou toe kom, en hy gaan kom om jou uit te haal, en hy gaan daarin slaag, as jy nie met die woord toegerus is nie. Maar as jy met die krachtigste wapen in die hemel en op die aarde toegerus is, sal hy nie staande kan bly teen jou nie. So wees paraat, staan sterk, en veg in die gees, in die Here Jesus Christus. Amen. Ek hoop hierdie boodskap het jou bemoedig, ek hoop hierdie boodskap het in liefde jou aangeraak, en ek hoop jy het sommer een nieuwe ijver in jou hart gekry vir die werk van die Here, en om te groei in God, en om in dieper dieptes van die woord versterk te word. Amen. Dit is pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Mag die Here jou seën, mag die Here jou deur sy woord, sy krag en sy gees aanraak. Mag God jou met sy liefde toemaak. En mag jy versterk wees. Tot volgende week, vrijdag aand, 7 uur, sien ek uit om weer by julle te wees. Amen.